Ons gaan vanmôre 'n bietjie baie Bybel lees, maar vanmôre hoop ek gaan vir jou 'n blessing wees. Ek wil vanmôre se boodskap, as ek vanmôre se boodskap 'n titel kan gee, wil ek hê jy moet nou vanmôre baie mooi luister. Vanmôre gaan jou baie bless. Vanmôre sal jy revelation kennis kry oor goeders. As dit iets gaan vir jou vanmôre uitstaan, ek weet, en iets gaan vir jou sin begin sin maak vanmôre van die woord van die Here. As jy hierdie vanmôre gaan vat. As ek vanmôre se boodskap 'n titel wil gee, wil ek dit noem die getuienisse teen die mens. Ekskuus, die getuienisse teen die mens. 1 Johannes hoofstuk 5. En ons gaan daarso lees vers 7 en vers 8. 1 Johannes 5 vers 7 en vers 8. Want daar is drie wat getuig in die hemel. Die Vader, die Woord en die Heilige Gees. En hierdie drie is een. En daar is drie wat getuig op die aarde. Die Gees en die water en die bloed. En die drie is eenstemmig. Gaan dit weer lees. Daar is drie wat getuig in die hemel. Die Vader, die Woord en die Heilige Gees. En hierdie drie is een. En daar is drie wat getuig op die aarde. Die Gees en die water en die bloed. En hierdie drie is eenstemmig. Nou ek wil vanmôre 'n bietjie met ons praat oor die getuienisse teen die mens. Nou eerstens, ek gaan nou nie baie diep op hierdie ene ingaan op die eerste gedeelte, die eerste getuienis nie. Ek wil eintlik baie meer tyd fokus op die tweede gedeelte van die getuienis. Maar ons kry in die eerste getuienis wat hy noem, daar is drie wat getuig in die hemel. Die Vader en die Woord en die Heilige Gees. Die Vader, die Woord en die Heilige Gees. En hy sê, en hierdie drie is een. As hy sê, hierdie drie is een, die drie, al drie saam, praat van een boodskap, een plan, een geloof, en dis wat Efesiërs 4 vers 5 sê. Een Here, een doop, een geloof, basically. Die drie is een. Dit praat ook van die drie-eenheid van God, Vader, Seun, Heilige Gees, ja, maar die boodskap wat hy hier probeer gee, daar's drie wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord en die Heilige Gees, en hierdie drie is een. Bedoelende die boodskap waaroor hulle getuig, is dieselfde. Hulle dieselfde beginsel. En wat is die, wat getuig hierdie drie? Eerstens die Vader. Nou, wanneer ons eendag voor die Here gaan verskyn, dan is daar hierdie getuienisse wat teen die mens gaan wees. Hier is 'n paar getuienisse wat teen die mens gaan wees en wat vir of teen jou gaan getuig. En die eerste wat gaan getuig is onder andere die Vader. Want hoekom? God was die argitek van die wêreld. God het die die skepping het plaasgevind, maar God was die argitek. Hy het gesê laat daar lig wees en hy het die hele raadsplan by mekaar gesit. Wat doen 'n argitek? Hy teken die hele raamwerk op. Hy teken die hele plan op. Hy gee die hele plan. En ons aanbid God die Vader deur die Seun met die krag van die Heilige Gees. Ek gaan nou by dit 'n bietjie verder uitbrei. Maar God is ook 'n regverdige regter. En God het 'n plan vir redding bewerkstellig van die begin af. Gaan lees in Genesis 3. Ek gaan nou op dit ingaan, maar Genesis 3 vir die sondeval plaas en die Here kom by die slang en hy sê omdat jy dit gedoen het, is vervloek is jy. En hy sê ek sal vyandskap stel tussen jou, jou saad en die vrou, tussen jou en die vrou, tussen jou en die mens, tussen jou saad en die saad van die vrou. Jy sal hom in die hak skien byt, hy is jou kop vermorsel, jy sal hom in die hak skien byt. Dra vrou saad? Nee, 'n man doen. So waarna het hy verwys? Iemand wat gebore gaan word vanuit die mens, vanuit die vrou, wat nie ontvang is deur menslike saad nie. Wie was dit? Jesus. So hy gee daar reg in die begin al die raadsplan. Jesus gaan jou kop vermorsel. OK. So God het 'n plan gehad om die mensdom te red. Want so lief het God die wêreld gehad, hy is die enige gebore seun gegee, sodat elke wie in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So God se plan vir redding vir die mensdom was wat? Jesus.
die kruis. Dat Jezus kruis moet gaan, die evangelie, dat hij gekruisigd is, begraven is en weer opgestaan het. Dat is Gods raadplan. Daar is dit een plan, daar is dit een redding. Dat is wat hij sê, daar is een geloof. Jezus kom, nou kom ons bij Jezus. Johannes 14 vers 6, hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan die Vader behalwe deur my nie. So niemand gaan naar die Vader behalwe deur my nie. Ons aanbid God die Vader deur die Seun. Niemand gaan die Vader behalwe deur my nie. Nou, hy sê, in die begin, daar is drie getuigen in die hemel, die Vader, die woord. Hy praat nie net weinig van die Bijbel nie. Maar kom ons gaan weer vlieg, wat beteken die woord? In Johannes 1, sê, in die begin was die woord, en die woord was bij God. En die woord was God. En dan kom in vers 14, hy sê, en die woord het vlees geword. Nou, hoe die woord vlees geword? Hy het sy enige gebore seun gegee. Hy is uit God uit gegenereer, gegenerate. Hoekom? Hy was die raadsplan van God, een volkome volmaakte offer vir ons sondes. Hy is geskep nie. Jesus was van alle tye af. Hy het nie in die Nieuwe Testament opgedaag nie. Jesus was daar van alle tye af. Hy het net vlees geword in die Nieuwe Testament. Die woord het vlees geword. In die begin was die woord is by God. Waar kom God vandaan? God is nie geskep nie. God het die begin nie, hy het die einde nie. Hy is die Alfa en Omega, hy is die begin en die einde. God is nie in tyd nie, ek en jy is in tyd. Vir my en vir jou is daar een begin en een einde. God is die begin. Daar was niks voor God nie. God was die voor, daar was niks, want hy is. Dit is huge om te verstaan. Ek weet, ons menselike brein kan nie die concept lekker grasp nie. Dit is huge. Dit is ook, ons sal in een ander prediking gaan, ons een beetje meer oor dit ingaan. Maar in elk geval, Jesus was die plan van God vir die mensdomse redding. Die hele wereld word gered door wie? Door Jesus Christus. Hy wil die Seun het in die lewe, hy wil die Seun van die God het in die lewe nie, in Johannes 5, daar vanaf vers 11 en 12. Toe Jesus vlees geword het, wat was die doel daarvan? Hy moes mens word, want hy was die volmaakte offer. Hy was die volmaakte offer. Want die woord hier sê vir ons, die bloed van bokke en stiere kon God nie behaag nie. Een mens moet sterf vir een mens se sonde. Een dier kan nie sterf vir een mens se sonde om jou sonde weg te vat en die sonde bedek. Maar ek en jy is klaar een dood verskuldig. Die loon van die sonde is die dood. So ek en jy kan nie vir ons eie sonde sterf in die sens om vergifnis te ontvang nie. Want as gevolg van ons sonde kry ons die dood. So daar is jy offer wat betaal vir ons sonde nie. Daarom moest daar een volmaakte offer wees, om te betaal vir my en jou sondes, Jesus Christus. Daarom moest hy mens word, daarom moest die woord vlees word. Hy was volmaak, hy was volkome. En die Heere gee vir ons sy raadsplan, dat wanneer Jesus gaan kom, sal hy die slangs kop vermorsel. En die hele Bybel, van daaraf, regdeur tot aan die einde, vertel die raadsplan van God. Deel met ons die evangelie. Die Oud Testament en die Nieuwe Testament. Nou wat is die verskil met die Oud Testament? Die Oud Testament, voordat Jesus gekom het, het gewys na Jesus toe. Het verwys na Christus toe. Alles in die Oud Testament het verwys na Jesus toe. As jy belangstel om meer daarvan te weet, ek het op YouTube het ek hele klomp boodskap oor die typologie. Nou wat is typologie? Typologies is iets as 'n type van. Dis 'n type van. Nou, in die Oud Testament is alles 'n type van Christus, wat verwys na die werk van Christus toe. Ek sal in die toekomst een bietjie ook met julle typologiese boodskappe doen, en sal julle verstaan wat ek daarby bedoel. Dat alles in die Oude Testament is een beeld van het Nieuwe Testament. Soos by voorbeeld, kom ons vat soos met Jona. Toe Jona 3 dae in die buik van die vis was. Hy het gesterf en hy was in die buik van die vis. En na 3 dae die vis hom uitgespoeg. Net so sê Jesus, die teken van die 7 mense, as jy hulle vraag vir die teken, geen teken aan jylle sal geld, behalwe die teken van Jona nie. Net soos wat Jona 3 dae in die buik van die vis was, so sê die Seun van die mens 3 dae in die hart van die aarde wees. Typologies. Dis een type van. Maak het sens. So daar is baie typologie in die oude buik. Soos byvoorbeeld Abraham, wat sy enigste, sy beloofde seun, sy enigste moes hy gaan offer het. En hy moes sy seun gaan offer, maar God versien die offer. En hy sê, Abraham moet nie jou seun slag nie, hy is een offer, en kyk op en hy sien die ram. Net so was dit typologies van God, die Vader wat sy seun geoffer het, as een offer vir die sonde.
So, baie typologie, julle verstaan dit. So, Jesus was die volmaakte offer. En die woord het vlees geword. So, wie is die woord? Jesus. Maar die woord praat ook dan nou van die woord van wat? Die woord van Jesus, die woord van God. Waarover gaan die Bijbel? Waar gaan die Bijbel? Daar sit een centrale figuur in die Bijbel, Jesus. Die Oude Testament verwijst naar die Messias toe, verwijst naar Jesus toe. Is alles om vooruitzienend naar die Messias toe, naar die Redder wat zou komen, naar die Messias wat zou komen. En die Nieuwe Testament is die vervulling. So, dan krijgen we hierdie vergelijking in die Oude Testament wat ons noem die wet. Die wet was gegee as ons tigmeester na Christus toe, Galasiërs 3. Die wet was ons tigmeester na Christus toe. Die wet, die Oude Testament, die offerstelsel was ons tigmeester na Christus toe. Selfs die offerstelsel, ek sal eendag met julle teaching doen in die hele tabernakeldiens, in die tempel, die offers wat hulle moes gebring het, alles is een toonbeeld van Christus wat hy gedoen het aan die kruis. Dis vervul in Christus. So dit is verwijs. So wat het die profete gedoen? As die profete geprofeteer op wat? Wat het al die profetie, die messiaanse profetie, die Bijbel praat van die messiaanse profetie. Soos bijvoorbeeld, maak jou Bijbel op aan Jesaja 53. Net of jy net een voorbeeld te geef van die messiaanse profetie. En daar is honderde messiaanse profetie in die Bijbel. Wat Jesus 100% vervul het. Soos bijvoorbeeld, kom ek vir jou sê, die kans, kom ek gaan vir julle so stel. As ek bijvoorbeeld, kom ek sê Jan van Riebeek, want hy is baie populair in Suid-Afrika. Jan van Riebeek het 450 of 400, hoeveel jaar terug? 70 jaar. 400 en hoeveel jaar terug is dit? 480, ek kan nie so vanaf wiskunde doen nie. Maar, wat het hy teruggekom? So Suid-Afrika is nie so oud nie, hoor. Was hy hier so gewees? Imagine yourself, hy profeteer oor wat vandag gaan gebeur in Suid-Afrika, hoe Suid-Afrika vandag sou gewees het. Hy het gesê, wat is die kans dat dit 100% in vervulling gaan tree? En kom ek sê, hy noem 5 goed, pertinent by die naam wat sal wees, en hy het 450 of 500 jaar voor die tijd gesê, wat is die kans, wat is die odds, dat hy 5 goed 100% in vervulling gaan tree, net 5, wat is die kans? Kan ek vir jou sê, die kans is 1 uit 100 biljoen, die kans is 1 uit 100 biljoen dat het sou vervul het, ek praat van 5, net 5, wat 100% sy vervul het, wat hy 450 jaar terug gesê het. Net 5, is 'n kans 1 uit 100 biljoen. So, imagine yourself, dis hulle sê, soos hulle, wat is die kans dat mense die lotto sal wen? Hoeveel miljoen mense is in Suid-Afrika? Wat is ons populatie heidiglik? 65 miljoen trend. So, jou kans is 1 uit 65 miljoen uit. Om die lotto te wen. Jy mag die lotto speel nie, dit is dobbel, dit is tegen Godse woord. Ek gebruik dit as illustratie, dat mense nou kan verstaan. So eenheid vir jou kans is eenheid, 65 miljoen, om die lotto te wen. Dit is toch al nie lekker odds nie. Ek sal julle nou een bykie vertel van, julle moet my video gaan kyk oor die dobbel, hy is op YouTube. Ek sal veel op WhatsApp stuur as julle om wil hoor. Maar in elk geval, nou imagine yourself, die kans is 1 uit 100 biljoen. Ons wereldse bevolking is 8 biljoen. Die kans vir 5 profetieë om 'n vervulling te getree het, is 1 uit 100 biljoen. Kan jy daai gedagte, kan jy sien wat is eintlik die kans daarvoor? Jy het 'n beter kans om die lotto te wen as om 5 van hierdie profetieë vervul te kry. En dan praat ek van dan jy 'n 1000 keer groter kans of hoeveel 10000 keer groter kans om die lotto te wen, vir 5 van die profetie in die Bijbel om waar te word. En dan moet het vervul word door 1 persoon. Kan julle verstaan hoe is een messiaanse profetie in die Bijbel? Nou Jesaja, bijvoorbeeld, hier is nou 1 van die messiaanse profetie wat ek vir julle gaan gee. Daar is honderdes. Nou moet jy weet, hoor gaan gee so awesome is dit? Daar is nie net 1 messiaanse profetie nie, daar is letterlijk honderde. En elke 1 van hulle is 100% vervul in Christus. Let that blow your mind. Moet sê nou vir my, die woord van die Heer, dis nie die woord van God, dis deur mense geskryf. Die punt wat ek probeer maak, is slegs vir 5 profetieë om 'n vervulling te getree het, is 100 biljoen, 1 uit 100 biljoen. En daar's honderde
messiaanse profetie. En elke iedereen, en dit is geschreven voor een tijdperk van 4000 jaar. Het is geschreven voor een tijdperk van 4000 jaar. En elke een van hulle het 100% in vervulling getree. Nie een beetje anders dan nie, precies. Jylle grasp hierdie ding nie. Ons brein is te klein om het te processeer. Dit maak nie vir jou sens nie. Ek wil eigenlijk vir jou sê, go think about that. Ons het hier te doen net met een woordkie nie. Dit is Heilige Gees geïnspireerd, dit is God geïnspireerd. Dit is ook hoe hy sê die woord. Want Jesus was die woord, dit gaan oor een persoon, Jesus Christus. Die Oud Testament, die profete, het geprofeteer tot op, tot oor Jesus. Jesaja, Jesaja 53. Jesaja profeteer hier die woorde 600 jaar, 650 jaar voor Christus. Dit is nog ouder as Suid-Afrika. Krijg je dit in je kop? Dit is ouder as wat Suid-Afrika is. So lang terug verkondig, profeteer Jesaja oor die Messias wat zou komen. Nou hoor wat sê hy hierso. Ons lees dan vanaf vers 2. Hy toch het soos een lood voor sy aangezicht opgespreid en soos een wortel uit droog grond. Hy het geen gestalte of heerlijkheid gehad dat ons hom sou aansien nie. En geen voorkomst dat ons hom sou begeer nie. Wat sê hy? Hy was een gewone mens. Onthou dat toe Jesus in Nazareth was, het hy gesê, toe Jesaja lees, toe sê hy, hierdie woorde word voor julle oë vanaf vervul. Toe raak, kry hulle aan, sê, is hy nie die seun van die timmerman nie? Is Maria nie sy moeder nie? Is sy broers nie? Nie Jakobus en Joses nie? Gooi maar van die berg af, man. Hy sê dit 650 voordat hulle voor Jesus gekom het. Kyk hier die klein detailkies wat hy gee. Hy het geen gestalte of heerlijkheid gehad dat ons hom sou aansien nie. En geen voorkomst dat ons hom sou begeer nie. Daar is een profesie. En dit is vervul. 100%. Dit met Jesus gebeur. Gaan hy verder. Hy sê, hy was veracht en deur die mense verlaat. Hy was alleen by die kruis. Hy het alleen kruis gegaan. Al sy disciples, allemaal weggehardloop. En die mense het hom veracht. Los van Barabbas. Gaan kruisig hom. Daar is die tweede profesie. Ek onthou dat ek gesê, net 5 profesieë deur een mens vervul, is 1 uit 100 biljoen. Wat is die kans dat Jesaja, dit sou profeteer oor 'n persoon, 650 voor Christus, 650 jaar ouder as Suid-Afrika, sy geskiedenis, sou dit profeteer, en dit sê, een man sal al hierdie goed vervul. Wat is die kans dat dit sou gebeur? 1 uit 100 biljoen. Kyk hier verder. Een man van smarte en bekend met krankheid. Weet jy wat? Het Jesus honger geword? Ha? Het hy honger geword? Gelees Lukas 4, toe hy 40 dae in die woestyn was. Het hy moeg geword? Het hy gehuil? Dink aan Lazarus, hy het geween. Hy was bekend met krankheid. Het hy te doen gehad met siekes? En siekte en dood? Een man van smarte. Hoeveel smarte het hy beleef? Dit is profesie nummer 3. Ja, as is een vir wie mens hy gelaat verberg. Hy was veracht en ons het hom nie geacht nie. Daar is die volgende een. Hy was veracht. Die mens het hom verafskie. Ons het hom nie geacht nie. Die Jood het hom nie herken nie as hulle Messias. Hulle ontken hom tot en met vandag toe. Profesie nummer 4. Hy sê, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. Toe Jesus die nagmaal gestel het, wat hy gesê, dit is my lichaam, wat vir julle gebreek word. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. En ons smarte deed hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Godse oordeel was oor hom gewees. Daar is die volgende profesie. Wat sê ons dat hierdie paar woordjies wat Jesaja gepraat het oor een man? 100%. Dit is een goede, wel ek, 600 jaar terug, het iemand geprofeteer en gesê, oor Willem, 600 jaar terug,
gaan daar een man wees, Willem. En hy gaan dit en dit en dit en dit en dit en dit, en dit so wees. Boom. En dit gaan met hom gebeur. En hy noem 'n klomp goed op. Wat is die kans dat 5 van hy goed gaan waar word? Wat is die odds? Jan van Riebeek het geprofiteer oor Willem. Wat is die kans dat 5 van hy goed gaan waar word? Kan julle die odds sien wat ek hiervan praat? Nou gaan hy verder. Kyk hier so vers 5. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Jesus sê, dit is die Nuwe Testament in my bloed. Tot vergifnis van julle sondes. Waarvoor het hy gesterf? Waarvoor het sy bloed gevloei? Hier sê Jesaja dit 650 jaar voor die tyd. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Hulle het hom gegeesel. Weet jy, lyk 'n geeseling. Hulle het hom uitmekaar geslaan. Hy was onherkenbaar geslaan. Hy sê die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. Daar is nog 'n profesie. Hoeveel profesie trek ons nou al? 7? Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. Ga lees Romeine 5. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons almal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtige van ons almal op hom laat neerkom. Hy was die offer. Hy is mishandel hoewel hy onderworpe was en hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word. Verkeer het Jesus om verset om gekruisig te word. Toe hulle hom ondervra het, hoeveel keer het hy gepraat en gesê? Toe hy vir Pilatus was. Hoeveel keer het hulle hom geondervra, want Jesus hulle niks geantwoord het. Hoeveel profesie trek ons nou al? Dis alles oor een man, 650 jaar voor die tyd geskryf. En soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie, uit die druk en uit die strafgerig is hy weggeneem en onder sy tydgenote. Wie daar gedink dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Hy het gesterf. Terwille van die oortreding van my volk was die plaag op hom. Kyk hierso, hier is nog een. Wat is nou hierdie ene? Wat is nou hier? Hy vertel tot hoe hy gaan doodgaan en hoe hy begrawe gaan word. Hè? En hulle het hom sy graf by die goddelose gegee en by 'n ryke was hy in sy dood. Hoor jy so? Hoor gaan mooi. By die ryke was hy in sy dood. In wie se graf is hy begrawe? Josef van Arimatea. Hè? 'N Ryk man. Hulle het hom sy graf by die goddelose gegee. Toe hy gekruisig is, wie saam met hom gekruisig? Twee diewe. Na? Come on. 650 jaar voor Christus. Kyk hier. Hy het geen onreg gedoen nie. Geen bedrog in sy mond gewees nie. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. As sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroos sien. Hy sal die dae verleng en die welbehaag van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Ek wil gaan vir jou sê, net om vir jou dit te wys. In die begin was die woord. En die woord was by God. En die woord was God. Die profete het geprofeteer in die Ou Testament na Jesus toe. Daar gaan 'n Messias kom. Hier het ek nou vir jou 'n klomp profesie gegee wat 100% in vervulling getree het. En so is daar honderde profesieë. Honderde. En in die Nuwe Testament, so die Ou Testament was die wet en die profete wat geprofeteer het. In die Nuwe Testament was dit die vervulling. So basies die wet en profete is die wet wat die ou stelsel was wat Jesus vervul het. En die profete wat geprofeteer het vir alles, hy is die Messias. Hy is die een wat dit gaan vervul. Julle kry die prentjie van die wet en profete. Alraai. En dan die derde een wat getuig in die hemel is wie? Die Heilige Gees. Van die Heilige Gees is ons leidsman. Hy is ons trooster. Hy is ons oortuiger van sonde en ongeregtigheid. So dis die drie wat getuig in die hemel. Die Vader, die Woord en die Heilige Gees. So, basis wat gaan teen die mens getuig? Right, God het 'n reddingsplan gehad. Vir die mens om gered te word. Jesus Christus.
En die Heilige Gees is uitgestort en gestuur deur Jesus, nadat hy opgevaar het hemel toe, as 'n trooster en as 'n leidsman en as 'n saligmaker en as 'n oortuiger van sonde en ongeregtigheid en om my en jou te help en te lei en te leer om in God se woord te wandel. So elke mens gaan voor die drie eenheid verskyn. En die Vader gaan getuig, was jy in my raadsplan? Het jy my raadsplan gevolg? Jesus gaan getuig, wel, het jy die seun, het jy nie die seun nie. Die Heilige Gees gaan getuig, het jy my gevolg, het jy na my geluister, het jy my weer gevolg, het jy my troosting, my leiding, my, dat is drie wat getuig nie, en hulle sê, hierdie drie is een, hulle gee een boodskap, een Here, een geloof, een doop, daar is slegs een weg tot redding, en wie is dit? Jesus Christus, waar ek vanmorgen met ons wil praat, is die tweede gedeelte, wat hy vir ons sê, daar is drie wat getuig, op die aarde. So waar getuig die ander drie? In die hemel. Maar as drie wat getuig op die aarde. Ach, hoe kan ek nou vir jou verduidelik? Ek sien het spasie so. Soos dis 'n abrosinhof. Daar sit 'n judge in almal af voor. En die evidence wat gebring gaan word. Die bewys, die getuienis vir hulle. Dit is hulle kriteria wat hulle gaan hê. Waar volgens hulle gaan oordeel. Die Vader, die Woord en die Heilige Gees. En hierdie drie is een. Hulle het een oordeel, een mission, een visie, een siening, hulle het een boodskap. Dis is die wet in die hof, daar is 'n wet. Die judges moet die wet toepas. Hulle, mense bring evidence en getuienis en sake in, en dan word die judge gaan weeg die evidence op, teenoor die wet. En hy gaan kyk wie wettiglik reg opgetree of verkeerd opgetree. Dit word geoordeel volgens dit. Maak het sens? Ek praat nie van die wet van die 10 gebooie. Ek praat van, julle verstaan wat ek probeer sê. So, die drie eenheid, God die Vader, Seun, Heilige Gees, het 'n riglyn, het 'n struktuur waar volgens hulle gaan judge. Dis hulle kriteria wat ek nou vir jou genoem het. Dit is die Gees, die water, dit is die Vader, Seun, Heilige Gees. Die raadsplan van God, die wet, die profete, die leiding met die Heilige Gees, al die begeleers. Okay. Want God was die argitek, Jesus was die skepper, die Heilige Gees het die lewe gegee. So dis die hele konsep, hierdie drie is een. Hulle het een mission, hulle het een boodskap, hulle het een geloof, een Here, julle kry daai prentjie. Nou die evidence, as jy nou voor hulle verskyn, wat jou getuienis gaan wees teenoor hulle is die volgende. Daar is drie wat getuig op die aarde. Die Gees, die water en die bloed. En hierdie drie is eenstemmig. So hierdie drie moet saamstem. Eenstemmig beteken as ons 'n stemmery hou en almal sê dieselfde ding, wat is dit? Ons is eenstemmig. So, die Gees, die water en die bloed moet dieselfde getuienis gee. Kry jy die prentjie? Julle hoor wat hy daar sê. So die Gees, die water en die bloed moet al drie saamstem en moet al drie dieselfde getuienis gee. Daar's drie getuies. Want as daar twee getuies was en een was anders, dan was dit jou woord en my woord. Daar is drie, en hulle moet drie moet eenstemmig wees. So, in die hemel is die Vader, die Woord, die Heilige Gees, hierdie drie is een, dis een paneel, dis een judgment, dis een kriteria, dis een dit. En hulle gaan jou judge op dit wat elke een verrig het, in die sin van, wat elke een van die drie eenheid, nou, God die Vader, ons bid, God die Vader, die Seun, die Heilige Gees, Jesus Christus was die offer, was die raadsplan van God. Die Heilige Gees was die een wat jou basis gelei geleer het en op die pad wat jy moes loop om in die evangelie te wandel. Versien, dis die kriteria. Maak het sens. Maar as drie wat getuig op die aarde. Nou bring jy evidence en hierdie drie is eenstemmig. So hierdie drie moet al drie dieselfde getuienis gee.
Julle is met my? Sodat as al drie dan dieselfde getuienis gee, dan kan die judge daarna kyk en sê goed, al drie die getuienisse is in lyn, is in plek. Boom. Maak het sens. En hy sê, so die drie wat dan gaan getuig, is die gees, die water en die bloed. En hulle moet eenstemmig wees. Ok. Kom ons begin met die gees. Blaai saam met my daarso na Romeine hoofstuk 8 toe. Wanneer ek en jy by die Here uitkom, wanneer ek en jy by die Here toe kom, wat gebeur met my met jou? Ons word weergebore. Na? En wat beteken dit? Daar kom een verandering van ons gemoed. Nou, in Romeine 8, hoor mooi wat sê, so die gees gaan ons help om iets te doen. Nou, Romeine hoofstuk 8, dan gaan ons die hele Romeine 8, maar ek wil focus luidelik op vers 16 en vers 17 as ons daar kom. Maar hoor dat sê vanaf vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het ben vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Nou, ek het al preek in die verlede gedoen, ek het verlede week onder andere daar gepreek, so gaan nie nou op dit in, gaan nie gekyk verlede week spreek. Hy sê, want God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat het kragteloos was, die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, en dit terwille van die sonde veroordeel in die vlees. Dit is wat ek vir julle verduidelik het, dit is wat Jesus kom doen het, hy het vlees geword. Na? Hier is basis een opsomming van wat ek nou net vir jou gesê het net. Dan gaan hy verder, hy sê, sodat die reg van die wet vervul kon word, in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. Want die wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is die lewe en vrede. Omdat die wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie, en die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is echter nie in die vlees nie, maar in die gees, en namelijk as die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood van weer die sonde. Maar die gees is lewe vanuit die geregtigheid. Hy sê, hy praat die hele tyd vir die lewe in die Heilige Gees. Na? En as die gees van wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook in julle sterflike liggame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. Daarom dan, broeders, is julle skuldenaars nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie, want as julle nie na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die gees die werke van die liggaam dood maak, sal julle lewe. Want almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang een gees van slawernij om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders deur wie ons roep, Abba Vader. Nou, Jesus waar ek dubbel praat. Die gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename, erfgename van God en mede erfgename van Christus, en as ons namelijk saam met hom lei, so dat ons ook saam met hom verheerlik kan word. So hier sê vir ons die gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Nou, daar is drie wat gelijk op die aarde, die gees. Ne? So die gees gaan vir ons getuig of ons kinders van God is. Nou, wat gaan die gees dan getuig? Hoe gaan die gees dan getuig of ons kinders van God is? En dis waar hy nou kom in die vorige verse, waar hy sê, in vers 9, jy is echter nie in die vlees nie, maar in die gees. Namelijk, as die gees van God in jy woon. En dan gaan hy in die vers voor, kom ons lees dan vers 5. Want die wat, vers 5 sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want het onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Want het kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. So as jy die werke van die vlees wandel, as jy in ongeregtigheid wandel, die werke van die vlees, Galasiërs 5 vers 19, wat geopenbaar is, oorspel, loerery, onreinheid, ongeborenheid, afgoderry, towery, vyandskap, toos, jaloersheid, naaiwer, tweedrag, partijskap, dronkenskap, rasserij, dergelike dinge, nou noem hulle alles op. Galasiërs 5 vers 19. Hulle wat na die vlees lewe, so hy praat van, hoe gaan die gees getuig, dat die gees vir ons gaan getuig? Die gees gaan getuig, het ons volgens sy leiding geleef. Van die Heilige Gees lei ons. Die gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Hy gaan vir ons getuig of ons 'n kind van God is of nie. Wat is die vrug van die gees? Galasiërs 5 vers 22. Het jy die vrug gedra van die gees? Die vrug van die gees, die Heilige Gees gaan getuig
het ons die vrug van die geest gedra. Het ons die vlees en sy begeerlikhede gekruisig. Maak het sens? Dit is bietjie diep, nee. So die gees gaan getuig, het ek die vlees afgelê. Het ek die vlees gekruisig. Onthou nou het gesê, die gees, die water en die bloed met al drie, dieselfde boodskap gee. So hulle met al drie dieselfde ding getuig. So die Heilige Gees gaan getuig, het ek die vlees afgelê. Of het ek in die vlees gewandel. Het ek die Heilige Gees se leiding gevolg. Of het ek volgens die vlees gelewe. En die gees getuig saam met my gees, of ek 'n kind van God is, ja of nee. Dan sê die water. Nou onthou nou, die gees, die water en die bloed met al drie dieselfde. Johannes hoofstuk 3. Baie mense sê die doop. Hoe, hy praat nie van die doop. Kom ons kyk gou wat bedoel hy as hy sê die water. Onthou nou die drie met dieselfde boodskap gee. So wat die gees, wat gaan die gees getuig? Het jy gewandel in die gees? Het jy die vlees in sy begeerlikhede gekruisig? Het jy die vrug van die gees gedra? Het jy die werke van die vlees afgelê? Die water moet dieselfde getuienis gee as die gees. So wat gaan die water moet getuig? Dat ek die vlees afgelê het. Johannes 3 vers 3. Jesus kom by Nikodemus. En Jesus antwoord en sê vir hom: Voorwaar ek sê vir as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. En Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is weergebore word? Hy kan toch nie 'n tweede maal in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Kyk wat antwoord Jesus hom. Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. As iemand nie gebore word uit water en gees nie. Hy praat hier van die doop en hy praat hier van die gees, moet die vlees aflê, leef deur die werke van die gees, dra die vrug van die gees, kruisig die werke van die vlees. Wedergeboorte beteken, ek het 'n veranderde lewe. En ek moet weer gebore word, uit water en uit gees. 'N natuurlike geboorte vind plaas van uit water. Die waarmaase water breek, jy word fisies gebore. Maar dan moet ook 'n geestelike geboorte wees. En wanneer die geestelike geboorte plaasgevind het, word ek weergebore en die geestelike geboorte beteken ek het die werke van die vlees afgelê. Stem dit ooreen met wat die gees moet getuig? Die wedergeboorte dra die vrug van bekering. Bekering is om die vlees af te lê. Die werke van die vlees af te lê. Weergeboorte is om as 'n nuwe mens te wandel. Jesus sê, kyk, ek maak alles nuut. Jy word 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. So die water waarvan hy praat, wat doen ons ook met water? Jy was skoon. Die vuil goed word weggewas. OK? Dit is nog met my. So dit gaan oor gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid aan die Heilige Gees gaan lei dat ek 'n skoon lewe lei. Julle hoor, gehoorsaamheid aan die Heilige Gees gaan veroorsaak dat ek heilig lewe. Hierdie is nou belangrik wat ek nou vir jou sê. Onthou nou hierdie woorde wat ek nou vir jou sê. Want die volgende moet ook daarvan getuig wat ek nou net hier sê. So die drie moet al drie dieselfde boodskap gee. Julle is nog met my. So wanneer ek weergebore word, en ek is gehoorsaam aan die Heilige Gees, gaan ek skoon gewas wees, gaan ek skoon lewe, gaan ek die vrug van die gees dra. So hier sien ons die gees en die water is eenstemmig. Hulle praat dieselfde taal, hulle praat dieselfde boodskap. Kom ons reverse terug. En dan wat ek vir jou gesê het, die drie moet dieselfde boodskap gee. Kan ek vir jou nog 'n bewys gee? Bly na Romeine 6 toe. Onthou die hele woord is soos alles, dit moet dieselfde boodskap gee. So die drie moet eenstemmig wees. Die gees, die water. Nou kom ons praat oor die water. Nou, ons praat steeds oor die water voor ons by die bloed kom. Romeine 6. Ons lees al vanaf vers 1. Ons gaan die hele Romeine 6 lees, maar hoor wat sê hy. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? So hy praat hier van, wat is ons sê die werke van die vlees? Wat is sonde, wetteloosheid? Wat is nou die werke van die vlees? Né?
Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het. Wow. Jesus sê, jy moet weergebore word. Wat beteken weergeboorte? Ek sterf die sonde af. Julle is nog met my. Ons wat die sonde afgesterf het, so ons wat dan weergebore is, wat Jesus gesê het, jy moet weergebore word. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Jesus sê, hulle moet 'n verandering plaasvind. Wow! Nou moet julle hoor of het ooreenstem met wat die Heilige Gees gesê het. So die Gees, ons is nog steeds by die water, maar nou steeds bevestig wat die Gees gesê het. Die Gees getuig saam met ons Gees dat ons kinders van God is. Die Gees getuig dat ons die werke van die vlees neergelê het. Die Gees getuig dat ons volgens die vrug van die Gees gedra het. Die Gees getuig dat ons kinders van die Here is en gewandel het soos kinders van die Here, dat ons weergebore is. Die water kom en Jesus sê jy moet weergebore word uit water en uit Gees. En hy sê so die Gees gaan eensstemmig wees met hierdie, so dit wat die Gees gesê het, dit wat die Gees geteach het, dis waar volgens ons moet lewe. Die water is ook 'n simbool daarvan. Water was skoon, maak nuut, gee my 'n nuwe lewe. So dit beteken ek lê die ou werke van die vlees af. Ek wandel nie volgens die werke van die vlees. Ek dra die vrug van die Gees. Gehoorsaamheid aan die Heilige Gees gaan veroorsaak dat ek heiligmaking lewe. Julle is nog met my. Kyk nou hier. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kon ons nog daarin lewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Stop gegedaan. Nou verwar die mense en sê daai water praat van die doop. Nee. Hierdie doop wat hy van ons wat in Christus gedoop is. Wat praat hy daarvan? Wedergeboorte. Soos wat Christus, hoe lyk dit as jy doop? Soos wat Christus gesterf het en opgestaan het. Het ek en jy die ou lewe neergelê, 'n nuwe mens opgestaan. Wedergeboorte. Hy daai verwys na wedergeboorte. Julle wat in Christus Jesus gedoop is, hoe word ek gedoop in Christus Jesus? Deur wedergeboorte. Want soos Christus gesterf het en opgestaan het, so sterf ek die ou mens af en staan 'n nuwe mens op. Dis wedergeboorte. Gelykvormig aan Christus. So as ek in Christus se doop gedoop, Christus se dood gedoop is. Wat doen 'n doop? Maak jy toe, begrawe jou. Maak jy toe, jy gaan onder die water in, toef. Weet jy wat mense besig met ons ander kerke nê? As jy koeksusters bak, mense verstaan die kook en geniet. Hy sê doop die koeksuster die sous. Dan vat ons 3 druppeltjies water en sit dit op die koeksuster wat ons bak. Dis wat ons doen. Hy sê, nee, jy druk hom in. Jy doop hom. Doop 'n ouma. Vat jy 3 druppeltjies koffie sit op jou beskuitjie. Ons kan 'n koeksuster resep verstaan, maar ons kan wragtig nie die Bybel verstaan as jy praat van doop nie. Dan wil ons 3 druppeltjies vang. Oké, okay, maar buiten dit, dis een preek op sy eie daai ander dag. Maar die punt is, hy sê, ons wat in Christus gedoop is, praat nie van die waterdoop nie. As ons in Christus gedoop is, beteken dit, so wat Christus gesterf het, het hy nuwe mens opgestaan, sterf ons die ou mens af, en ons word saam met hom lewend, as 'n kind van God. So as ons in Christus gedoop is, praat dit van wedergeboorte. Om gelykvormig te wees aan Christus. As ons gelykvormig is aan Christus, dra ons die vrug wat by die bekering pas, ons wandel nie in die vlees nie. Ok, nou moet jy onthou, nou hoor nou mooi of jy nou alles hoor, gaan ons verder, hy sê, ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood. So nou praat hy van die doop, van die waterdoop. En ook van die doop, wat hy sê van, ons is dus saam met hom begrawe in die doop. So dit beteken, dis 'n simbool. So dis hoekom ons mense dood. Dis hoekom ons as 'n simbool gedoop word. As 'n openbare bewys dat ek 'n nuwe mens is. Dis 'n openlike teken dat ek 'n nuwe mens is. Die doop, net om gedoop te word, kan jou nie red nie. Jy gaan 'n nat sonder in die water hier kom met 'n of jy gaan droog sonder in die water hier kom met 'n nat sonder aan die kant uit. Dis wat gebeur. As jy nie weergebore is nie. Kom ek gaan vir julle, want die mense dink al hy praat hier net van die doop. Nee, hy praat hier van wedergeboorte. Is ek getroud? Is ek getroud? Ja, obviously, daar sit my vrou daar agter die kamera. Né? Daar was eendag 'n dag wat ons gesê het, I do, ek het gesê, is maar alright, ja. Né? Nou,
Wat maak my getroud? Die feit dat ek gesê het, I do. Dat ek 'n verbond vir God gesluit het. Maar wat is die teken vir die wêreld dat ek getroud is? So as daar nou 'n tannie by my wil kom aanlê, hoe gaan ek vir haar wys, tannie, jy kan nie, ek is gevat. Maak die ring my getroud? Kyk, daar haal ek my ring af, is ek nou ongetroud? Nog steeds getroud. Die ring is 'n simbool vir die wêreld. Dis wat die doop is. Die waterdoop. Dis 'n simbool vir die wêreld. Ek is aan die bruidegom verbind. Maak dit sens. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood. So ons is dus saam met hom begrawe in die doop in die dood. So ons het met hom gelykvormig geword. Ons die ou mens afgesterf sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. So wat gaan die resultaat wees van dat ek in Christus gesterf het? Ek gaan in 'n nuwe lewe wandel. So ek gaan nie meer volgens die vlees wandel nie. Dan gaan hy verder. Hy sê wat as ons met hom saamgegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit ook tog wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet dat ons die ouwe mens saamgekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer sonde sou dien nie. Want hy wat gesterf het is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons ook dat ons saam met hom sal lewe, omdat ons weet dat Christus nadat hy opgewek is uit die dode nie meer sterf nie, die dood heers nie meer oor hom nie. So as ek en jy weergebore is, raai wat, die dood heers nie meer oor my, ek gelyk vorm gaan Jesus. Ek ontvang die ewige lewe. Ek kan nie weer sterf nie. Ek gaan nie verlore gaan nie. Ek is in Christus, ek het die ewige lewe. Kyk net hierso, want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe, maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. Hoor wat hy sê? Hy die dood wat hy gesterf het, hy eenmaal vir die sonde gesterf, is weergebore, maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. Ek is met hom gelykvormig. So, ek kom tot wedergeboorte, en die lewe wat ek leef, leef ek vir God. Maak dit sens. Galasiërs 2 vers 20. Ek is gekruisig. Ek lewe nie meer nie, maar Christus leef in my. Wat ek nou in die vlees lewe, lewe ek deur die seun van God wat my lief gehad en homself vir my oorgegee het. Sluit aan daarby. Galasiërs 2 vers 20. Dan gaan hy verder sê: "So moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here." So wat het ek met die vlees gedoen? Die werke van die vlees? Kruisig, het afgelê, het afgesterf. En dan gaan hy verder, hy sê, laat die sonde dan in julle sterflike lichaam nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as 'n werktuig van ongeregtigheid nie, maar stel jouself tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lede as werktuig van geregtigheid in diens van God. So hy sê, dra die vrug wat by die bekering pas. Na? Dan gaan hy verder, hy sê, want die sonde sal julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Wat dan sal ons ons sonde doen, omdat ons nie meer onder die wet is, maar onder die genade? Sê, nee, stellig nie. Weet julle nie dat aan wie julle self as diensknegte tot beskikking stel om hom gehoorsaam te wees? Julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie. Hy sê, jy is of gehoorsaam van die sonde van tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot die geregtigheid. So hy sê, basically, luister hier, jy moet gehoorsaam wees. Jy is of gehoorsaam van die sonde tot die dood, of jy is gehoorsaam tot die lewe en geregtigheid. Nou, wat doen die Heilige Gees? Die Heilige Gees ons oortuig ons van sonde en geregtigheid. Wat moet ons doen? Ons moet gehoorsaam wees aan die Heilige Gees, sodat ons 'n skoon lewe kan lei. Gaan die Gees toe? Die Heilige Gees is ons oortuiger. Hy lei ons, hy getuig dat ons kinders van God is, hy getuig dat ons in die vlees wandel. As jy gesondig het, wat doen die Heilige Gees? Hy oortuig jou van jou sonde en geregtigheid. Die Gees getuig saam met my en jou dat ons kinders van God is. Die Gees getuig dat ek en jy heilig lewe, dat ek hierdie vlees afgelê het. Maak dit sens? Ja. Nou sê hy, ons moet gehoorsaam wees aan die Heilige Gees. Nou daar is drie wat getuig op die aarde, die Gees, die water. Dan gaan hy verder, so hy sê, vers 17, maar ons dank God dat julle wel diensknegte van die sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is. So ons het gehoorsaam geword. En vrygemaak van die sonde het julle diensbaar geword in die geregtigheid. En dan gaan hy hierso daarso in vers 20. Hy sê vers 19, ek spreek menslikerwys ter wille van die swakheid van julle vlees, want net soos julle lede diensbaar gestel het aan die onreinheid en die wetteloosheid om wetteloos te wees, so moet julle nou julle lede diensbaar stel aan die geregtigheid tot heiligmaking. So as ek gehoorsaam is,
aan die leiding van die Heilige Gees, wat gaan gebeur? Gaan hy na geregtigheid toe, dan gaan hy verder, hy sê, met die geregtigheid tot heiligmaking. So, wanneer ek dan in geregtigheid wandel, gehoorsaam is, wat gaan dit lei? Na heiligmaking toe. Wanneer ek in die vrug van die Gees wandel, is die water, word ek skoon, ek lewe skoon, rein lewe. Jy moet weergebore word uit water en uit Gees. Wanneer ek die Gees gelei word, sal ek een skoon lewe lei, sal ek die werke van die vlees aflê. So die water en die Gees sê dieselfde boodskap. So die twee is een stemmig. Is julle met my? Hy sê, dan gaan hy verder, hy sê, want toe julle diensknegt was van die sonde, was julle vry van die geregtigheid, wat vrug dan het julle toe gehad van die dinge, waar julle nou skaam. Want die uiteinde daarvan is die dood. Maar nou dat julle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God. So, julle is vrygemaak van die sonde, weergebore, julle diensbaar geword aan God, julle stel julle lichaam as een lewende heilige welgevallige offer, Romeine 12 vers 1 en 2, stel jy lichaam as heilige welgevallige offer aan God, jy het die werke van die vlees gekruisig, afgeleid, neergeleid, jy wandel dier die Gees, hy sê, het jy die vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. Kyk dan, nou praat ons van die bloed. Nou wat, eers as ons praat van die bloed, obviously, die bloed van Jesus, die volbringde werk van Jesus aan die kruis. Jy stem saam met my. Ons gaan gedaan in 1 Johannes 15. Nou, die geloof in die volbringde werk van Jesus. Het ek geloof gehad en gehou in die volbringde werk van Christus? Het ek vastgehou in die evangelie? Het ek die evangelie geleef? Het ek die evangelie geglo? Wat is die evangelie? Die gelijkvormigheid aan Jesus het. Dat hy gekruisig is, begrawe is, opgestaan het. Het ek gelijkvormig geraak aan die evangelie? Dat ek die ou mens afgesterf het, een nieuwe mens opgestaan het. Weergeboorte. 1 Johannes 1 vanaf vers 5 tot en met vers 10 sê vir ons die volgende, hoorie. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met ons gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Kry jy daai ding? As ons wandel in die lig, die Heilige Gees, soos die water, as ons wandel in die lig, reinig die water, die bloed van Jesus, ons van alle sonde. So die bloed, die water en die Gees sê dieselfde ding. Kruisig die vlees, die wil hy die werke van die vlees neer. Wandel deur die Gees. So selfs Jesus sê, hoor ek gaan weer lees, as ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, wat is dit? Die werke van die vlees, sonde. Dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel, wat is dit? Weergeboorte. Soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus, so dan het ek en hy, gemeenskap, ek en hy is een. Ons is gelijkvormig in die dood van Christus, deur die doop. Ek is in Christus gedoop, ons is een. Hoorie? As ek in die lig is, as ek wandel in die lig soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. Ek en hy, ons is een. Ek is gelijkvormig aan hom. Sê dit precies wat die vorige verse gesê het van die ander gedeeltes. Precies die selfde. En die bloed van Jesus Christus is en reinig ons van ons sonde. Wauw. Ga na 1 Korintiërs 11 toe. Hoekom gebruik ons bijvoorbeeld die nachtmaal? Hoekom gebruik ons bijvoorbeeld die nachtmaal? 1 Korintiërs hoofstuk 11. En ons gaan daar so, lees vanaf vers 23. Hier praat Paulus, en Paulus skryf oor die nachtmaal. Kyk wat skryf hy oor die nachtmaal. Onthou nou, die Gees, die water en die bloed moet saamstem. Al drie moet, en so ver stem al drie saam. Hulle sê precies dieselfde ding. Ne? En dit, daar is drie wat getuig op die aarde. Die Gees, die water en die bloed. En dis die getuienis wat hulle gaan bring voor die groot raad. Die Vader, die Seun, die Heilige Gees, wat die getuienis gaan lewer oor dit. Dit moet ooreenstem. Dit was die raad, wat is die raadplan van God?
Jesus Christus om ons gekruisigde. Wat is die raadsplan van God? Jy moet weergebore word. Wat is, gaan kyk na God die Vader, sien Heilige Gees raadsplan. Daai ding moet ooreenstem. The evidence is there, hy wil sê, you're free to go. Right. Kyk hier is vers 23, hoekom gebruik ons die nagmaal by voorbeeld? Vers 23, 1 Korintiërs 11 vers 23, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelever het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy het gebreek gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Wat het ek net in die begin gepraat? Van God, van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. God het vir my lichaam berei, dit is my lichaam wat vir jou gebreek word. Dis het, ek het gepraat oor die Messiaanse profesie, ek het gepraat oor allerlei goeders. Go back to that, dit was Godse raadsplan. Dit is die evangelie wat hy gebring het. Hy gaan verder, net so ek die beker na die eten met die woorde, hier is die beker in die Nieuwe Testament in my bloed. Wat is die Nieuwe Testament? Hy reinig ons van ons, precies wie vorige week gesê, hy reinig ons van ons gerechtigheid. Hy het vir ons sonde gesterf, hy het ons een nieuwe leven gegeven, deur genade is ons gered, nie uit ons werk, dit is een gave van God, so dat niemand kan roem nie. Gaan hy verder, hy sê so, doen het so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, kyk hier so, verkondig julle die dood van die Here. Ons het saam met Christus gelijkvormig geraak, so wat hy gesterf het, ons geraak. So wanneer ons ook die nagmaal gebruik, is dit een symbool dat ons gelijkvormig geraak het, en om, daar is twee sakramente, die doop en die nagmaal. Die doop sê ek, ek is in Christus. Met die nagmaal sê ek, Christus is in my. Ek word deel, ek word een met sy lichaam, met sy bloed. O, jylle sit hier so skape in die plaas, ek kyk, snap hier die ding? Ek word een met hom. Wanneer my gees getuig saam met die gees, saam met Godse gees, dat ons kinders van God is. En as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. Ek en hy word een. Vang julle die ding? Want so dikwels as julle die brood eet en beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die dood van die Here, die raadsplan van God. Jesus Christus, hom is gekruisig, die raadsplan van die begin af, het God, die Vader, die Heilige Gees, die raadsplan van God gehad, die wedergeboorte, die wandel in die gees, die hele package deal, die bloed van Christus wat ons reinig, die hele package deal, dit gaan alles terug naar die begin toe. Het is een, die Vader, die Seun, die Vader, die Woord en die Heilige Gees, en hierdie drie is een, die krans die boodskap, en die gees, die water en die bloed, en hulle drie is eenstemmig, hulle sê dieselfde ding, en dit moet ooreenstem en saamstem met hierdie getuienisse. So, die getuienis in die hemel moet ooreenstem met die getuienis op die aarde, en die aardse getuienis moet ooreenstem met die getuienis in die hemel. En wanneer dit ooreenstem, wat sê hy? Jy is een kind van die Here, jy het die ewige lewe, jy is in Christus. Bless dit iemand vanmorgen. Amen. Ek weet hier is bykie diep, maar just get it. Kyk hoe sê die hele Bybel, die hele prentje mekaar, van die begin erin. Daar is een centrale figuur, Jesus Christus. Nou, dit verkondig, wanneer ons, dan sê hy so, hulle verkondig die dood van die Here, wat? Totdat hy kom. Dier die nachtmaal verkondig ons die dood, die woord van die kruis. Ons verkondig die, dit wys dat ek en jy weergebore is. So persoon wat die weergebore is, die aan sy nachtmaal gebruik, as hy nie Jesus het, hy geen verhouding met hom het nie, as hy met hom een is nie. Wat doen hy? Hy sê, dan sê hy so verder, gaan nie verder, hy sê, wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood en hierdie beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en die beker drink, want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl die liggaam van die Here nie oorskyn nie. Wat is 'n oordeel bring jy oor homself? Daar is drie wat getuig in die hemel, drie wat getuig op die aarde. As ek dit nie het nie, maar ek deel aan die nagmaal, as ek nie Jesus het nie, as ek nie die evangelie glo nie, as ek het minag, as ek nie eers my hart, as ek nie eers my lewe vir die Here oorgegee het nie, en ek gebruik die nagmaal, wat doen ek?
ek oordeel myself, want ek word, ek sê, ek is een met hom. As ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap in mekaar. As ons sê dat ons sonder sonde is, en ons wandel in die duisternis, dan lieg ons, en is die waarheid nie in ons nie. Maak het sens? Een weergebore kind van God, deel nog, daarom ek vir die ouwe sê, wat Jesus eindelijk uit die prentjie uitsê, die ouwe sê, Israel, is hulle moet aan die verbonden, en al die gesê, hoe kan gebruik julle nagmaal? Julle eet te druk een oordeel oor jouself. Jy getuig, jy glo die evangelie, jy getuig, jy is weergebore, jy getuig, jy is een met Christus. Jy lieg, die Bijbel sê, jy lieg. Kom tot jouself. Nou sê, myn koe, jy ek doen sonde, ek doen dinge verkeerd. Mag ek dan die nagmaal gebruik? Dis juist wat vir Jesus vir jou gesterf het. Dis juist jy wat het nodig het. Dis juist jy wat, maar wat sê, dit gaan oor, om te besef hoe afhankelijk jy van die evangelie is. Ek en jy is afhankelijk van die evangelie. Ek en jy het die bloed in die lichaam van Christus nodig. Dis wat ons reinig, dis wat ons lewe gee, dis die lewe sinseer. Hy het die volbringde werk aan die kruis gedoen. Mienko, ek is nie volmaak nie, ek doen nou verkeerd. Maar dis hoekom hy gesterf het. Want, dan kom ons weer terug na Romeine 8 vers 1, daar is dus geen veroordeling vir hulle wie in Christus Jesus is nie. Wow, vir hulle wie in Christus, ek is gelijkvormig aan sy dood, ek hou gemeenskap met hom, daar is dus geen veroordeling nie. Want jou sonde is skoon gewas deur Jesus se bloed. Wow. Ha? Jy gee die goed is diep. Ha? Dan sê, daarom moet die mens homself beproef. Is ek genuine opreg met Jesus? Of speel ek games met hom? Gee ek genuine my lewe aan hom oor? Het ek genuine my lewe aan hom oor gegee? Is ek waar ek weergebore? As jy nie is nie, jy kan. Jy kom na Jesus en jy sê, Here, hier is ek. Ek gee my lewe oor en ek plaas my geloof en my vertrouwe wat u vir my gedoen het aan die kruis. Jy kan dit doen. En jy maak een keuse vir Jesus. En dan sê, as jy die keuse gemaakt het vir Jesus, as jy weergebore word, dan gaan daar een vrug wees wat daarop gaan volg. Daar gaan een verandering plaasvind. Jy sê, ons allemaal het gedwaal soos skape. Maar as jy nou die waarheid ken, die waarheid sal jy vry maak. Nou wil ek vir jy sê, wanneer jy aan die nagmaal deel, en jy minag Jesus, jy die evangelie is maar net vir jou, ach, ons doen maar net omdat die kerk traditiekie is. Ek het nou my wijnlicensie gekry. Ek is ons nou aangeneem en voorgestel. Jy eet en druk die oordeel oor jyself. Want jy getuig dier die nagmaal. Luister maar, jy getuig dier die nagmaal. Ek is een kind van die Here. Ek het my hart lewe vir hom gegee, ek dien die Here. Alhoewel, doen ons dinge verkeerd. Ja, val ons baie keer. Opwees, baie. Maar dis wat hy sê, maar as ons met hom gemeenskap het, reinig die bloed van Jesus ons van alle sonde. As ons gesondes bely, hy is getrou en regverdig om ons te vergewe. Van die kind van God, al struikel ek, al doen ek, my hart is altyd terug naar die Here toe. My focus, my geloof, my vertrouwe is die volbringde werk van Jesus aan die kruis. Ok, dit is nog die einde van die preek, jylle dink so. Blijf my daar son. Nou, dat is drie wat getuig in die hemel. Die Vader, die Woord en die Heilige Gees. Dat is drie wat getuig op die aarde, die water, die bloed en die Gees. Nee. Maar nou gaan ek vir die ander getuigenisse teen die mens bring. Nou, hierdie drie getuig, nou, die drie getuig en hulle is eenstemmig, hulle stem, net so baie, hulle is hulle eenstemmig, die bloed, die water en die Gees. Sê hulle die selwe boodskap? Sê hulle drie die selwe boodskap? Ja. Hulle is eenstemmig. Hulle stem saam met die selwe ding. Dis wat het moet wees. Wow. Nou, vir hulle, dan het gepraat in die begin, die wet, die profete. Na? Dit is nou met my. Die wet, die profete, die drie, die getuienis op die aarde, dat is die wet in die hemel, maar ok, as ek het nou nie het nie, wat gaan dan nou met my gebeur?
wel, dan is daar een ander getuienis wat teen jou gaan optree. So daar is nou een getuienis, hierdie praat van wie kinders van God is. Vir hulle wie nou nie kinders van God is, wat die Here verwerp het, gaan daar een ander getuienis wees. Kom eens kyk wat hulle getuienis. Nou gaan jy sien stem daai getuienis oor een met hierdie getuienis. Hierdie, this is going to blow your mind. Gaan naar Openbaring hoofstuk 11 toe. Die wegraping gaan plaasvind, want hulle wie kinders van God is, ons wacht vir jou. Ons verkondig die dood van Christus, dis vir die nagmaal, totdat hy kom. Wanneer gaan Jesus kom in die wegraping? Hy gaan ons kobal. So wie is deel aan dit? Hulle wie weergebore is, hulle wie getuig, dat die geest, die bloed en die water getuig. Kyk gegees op. Die water, die geest en die bloed getuig teenoor die getuigenis in die hemel, dat ons kinders van God is. So die getuigenis op die aarde, wat gaan getuig, is vir die breid. Wat gaan bepaal, is ek breid. Van wie gaan met die weg rop? Wie wacht vir die komst van Jesus? Breid. Wow. En waar gaan ons wees? Die getuigenis in die hemel. Poef. Wat gaan ons ontvang? Krone. Kan jy die ding sien? Die werke gaan geopenbaar word, wat jy in die vlees gedoen het. Dis is een groot tsch, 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 tsch. Nou, vir hulle wat achterblij, watch nou hier. Die wegraping gaan plaasvind, en in die middel van die verdrukking, gaan daar twee getuies naar die aarde te kom. Openbaring hoofstuk 11, daar vanaf vers 1. En een riet soos stok is aan my gegee, en die engel wat gestaan het, en gesê het, staan op en meer die tempel van God, en die altaar en die wat daarna bid, maar die voorhof buitenkant die tempel, moet jy uitlaat en nie meer teen, want dit is aan die heidene gegee, hulle sal die heilige stad 42 maanden lang vertrap. So 1,5 jaar gaan voorbij gaan, so in die middel van die verdrukking, hy sê, en ek sal my twee getuies gee, dat hulle met sakke bekleed, 1260 dae lang sal profiteer, 3,5 jaar, dis die tweede helfte van die verdrukking. Hulle is die twee olijfbome en die twee kandelaars wat vir God in die aarde staan. En as iemand hulle wil beskadig, gaan daar, kyk nie so, gaan daar vier uit hulle mond en verslind hulle vijanden, en as iemand hulle wil beskadig, moet hy op diezelfde manier gedood word. Kyk nie so, nou, wie is dit nou? Nou is daar baie, ek gaan nie daar te diep in het gaan nie, maar dat is baie controversie. Baie mense sê, dis nou Henog en Elia, anders sê, dis Moses en Elia. Kom, ek wys julle wie dit is. En dan gaan ek vir julle sê, hoekom sê ek dit is, en ek gaan vir julle bewys gee. Jy hoef eers meer daar te twyfel nie. Nou gaan ons verder, hulle sê, hulle die mag om die hemel te sluit, sodat daar in die dag van die profesie geen reën val nie, en hulle het mag in die waters om in die bloed te verander, en om die aarde te tref met allerhande plaas so dikwels as hulle wil. So wie is die eerste ene? Wie die aarde, wie, kom eens kyk, wie is die eerste ene? Hy die mag om die hemel te sluit, sodat daar in die dag van die profesie geen reën val nie. Elia. Want wie was die profeet wat die hemel gesluit, sodat daar nie reën geval het nie? Elia. En hulle het mag oor die waters, om dit in bloed te verander, en om die aarde te tref met allerhande plaas, Moses. Ah, maar kom maar Elia is dan hemel toe. Dit moet Henog en Elia wees, want Henog is mos nie dood en Elia is nie dood nie, maar Moses is gesterf op die aarde. Nou stel die mense sê, is Henog en Elia, kom ek julle gou iets vertel. Kan nie Henog wees nie, want Henog het nie enige van hierdie goeders gedoen nie. Henog het God gewandel, hy is die typologie van die wegroeping. Henog het God gewandel, hy is weg, en dis dit. Moses het gesterf, ja. Dan sê hulle, maar jy nog moet terug, want hy het nog gesterf en jy het nog gesterf. Dit het niks met prijs van eerst te doen nie. Want in die eerste plek is, jy hoef nie te sterf om hemel toe te gaan nie. Met die wegraping wat gaan gebeur, ons wat in die lewe oorblik, gaan in die oomblik in die oogpunt verander word. En ons gaan die Here, want ons gaan nie sterf nie. Sê, jy hoef nie te sterf om hemel toe te gaan nie. Elia en hulle is nou heiliglik die lewende in die hemel. Hulle word verander in die oogpunt in die oomblik. So dit is nie die kriteria nie. Nou gaan julle vandag sê, hoekom moet die twee getuies sterf? Julle gaan vandag weet, julle gaan vandag hoor, hoekom moet die, en ek nog nooit te preek hier oor praat nie. Julle gaan vandag bykie iets hoor. So hier sê, dit is Moses en Elias. Maar hier kom maar Moses hier aan gesterf. Dit niks met die prijs van eiers te doen nie. God het Moses sy lichaam. Hoekom het God Moses sy lichaam? God het Moses begrawe. Kom, ek wees gaan vir julle, hou net jou plek daar, ga nou die boek van Judas toe. Ga net aan die boek, ek gaan net vir julle wees. God het Judas. Die boek van Judas, dit voor openbaring. Na? Is julle daar? In Judas. Kijk gedaan vers 9. Hy het dit een hoofdstuk. Judas 1, hy het dit een hoofdstuk. Kijk daar sê vers 9. Toe Michael, die aartsengel met die duivel in woordestrijd was oor die lichaam van Moses,
Het hy geen oordeel van lastering durf uitspreek, maar het net gesê die Here bestraf jou. Die duivel wat Moses se liggaam gehad het, maar hoekom, maar wie Moses se liggaam? God. Hoekom dink julle wat die duivel Moses se liggaam gehad het? Want as hy aan 'n gees in hy liggaam geplaas het, kon hy baie amok gemaak het by die aarde. Maar God het Moses se liggaam. Want God het Moses begrawe. Nou wat wil God met Moses se liggaam dan doen? As hy dan klaar is met Moses. Toe kom Jesus, onthou nou, die profete en die wette het gepraat. Toe Jesus, net voordat hy gekruisig was, op die berg van verheerliking was, toe verskyn daar twee in hom. Wie was dit gewees? Wie het aan Jesus verskyn op die berg van verheerliking? Moses en Elia. Die wet en die profete. Die wet en die profete het getuig van die raadsplan van God. Die wet en profete. Die profete het vooruitgesien in die Messias. Kyk wat gebeur, die twee getuies wat er kom hier so in die verdrukking. Wie is dit? Die wet en profete. Wie gaan oor die mense oordele vel, Godse oordele vel, wat die Jesus het, wat het verwerp, wat die raadsplan van God verwerp het? Die wet en profete. Maak het sens? Kan nie jy nog in Elia wees nie. Dat is die manier nie. Maar Elia is nog nie, want hy moet weer sterf, en dan Moses moet weer sterf. Dis nie, ek sê, om dood te gaan is die kriteria. Om hemel te gaan nie. Want sê, maar Moses kom ons nie weer dood gaan nie. Wel, God het sy lichaam. As God om terug sit in sy lichaam, en hy word weer een vleeslike lichaam. Kom, ons gaan kyk verder, hoekom ek het sê. Nou gaan julle verstaan, hoekom ek sê, hoekom die profete, hoekom hulle, kyk hulle iets aan, gaan hy verder. Oké, maar ek wil vir julle sê, dit maak nie raar saak wie die twee is nie. Wat saak maak is wat hulle gaan doen. Kyk wat gaan hulle doen. Hulle die mag om die hemel te sluit, sodat die haal van die profesie geen reen val nie, en hulle het mag om die waters om met hun bloed te verander, om die aarde te tref met allerhande plaas, dikwels as hulle wil. En wanneer hulle so wat gebeur is, hulle gaan die oordeel van God aankla, en wat hulle getuienis volëindig het, sal die dier wat uit die afgrond opkom, teen hulle oorlog voer, en hulle oorwin, en hulle doodmaak. En hulle lyke sal lê op die straat van die grootstad, wat geestelik genoem word, Sodom in Egypte, waar ook ons Here Jesus gekruisig is, en die mense uit die volk, en die stam en die taal en die nasie, sal hulle lyke 3,5 dag sien, en nie toelaat dat hulle lyke in die graf gelê word nie. Die bewoners van die aarde sal bly en verheug wees oor hulle, en hulle sal vir mekaar geskeek gestuur, omdat die twee profete die bewoners van die aarde gepynig het. So wat is hulle werk? Hulle werk is om die oordele van God aan te kondig. Nou gaan lees jy die tweede helfte van die verdrukking. Nou lees jy van die 7 skale en die 7 basyn oordele van God. Gaan kyk na die oordele wat hulle aankondig. Dis die 7 skale, dis die oordele van God. Wat aangekondig word, hulle kondig die oordele aan. En hoekom? Want die mense het nie die raadsplan van God gehad nie. Die wet en die profete getuig teen hulle. Onthou dat hulle het nie God se raadplan gevolg nie. Hierdie twee getuies, die wet en profete getuig teen hulle. Nou, kyk hierso. En na die 3,5 dag het die gees van lewe uit God in hulle ingegaan, het op hulle voete gaan staan en 'n groot vrees het geval op die wat hulle aanskou het. Hulle het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kom op hierheen. En hulle het opgevaar na die hemel in 'n wolk en hulle vyande het hulle aanskou. En hulle sê nie eerder daar 'n groot aardbewing en goeders. So hier word hulle weer lewe en hulle gaan terug hemel toe. So nou, hoekom sterf Moses en Elia hierso? En net dan al word hulle teruggeroep hemel toe. Dis die einde van die wet en profete. Bam. Dis nou afgehandel, it is finished, die wet en Jesus het dit volbring, maar die mensdom het verwerp, julle het kans gehad, dink Lazarus die ryk man. Ryk man lê nie, hy sê, vader Abraham, stuur my na my broers, om hulle te dringend te waarsku, hy sê, hulle het Moses en die profete. Hulle het Moses en die profete. Hulle het die wet en profete, hulle het die Bybel, hulle het die woord. Hierdie is die einde van die wet en profete, dit is die vervulling, is die afgehandelde werk van God se hele raadsplan. Dis finish, is dan. Nou sê God, kom op hierheen, dit is klaar. En net daarna, dan tref die Here hulle en hy word verdelg. En Jesus kom terug, en hy kom terug as koning, hy kom heers op hierdie aarde, en een nuwe hemel, nuwe aarde word geskep. Dit is jaar vir jaar, en een nuwe hemel, nuwe aarde word geskep, enzovoorts. Dit is dan afgehandel. Daar word die wet en profete, want dit is vervul in Christus. Die wet en profete sterf in die sens van, om te sê, dit is klaar, dit is klaar. Dit is nie meer nodig. Die oordeel van God oor die mensdom is nou voltooi.
Die wat verloor is, verloor hulle Jesus verwerp. Die wet en profete het hulle veroordeel, is klaar, is afgehandel. Dit is gone. Godse oordeel is hulle, is die finale oordeel wat door hulle gevel word. Die getuienis het in die mens. Die wat gered word, is drie wat getuig in die hemel, drie wat getuig op die aarde. Vir die ongered is die twee wat gaan getuig, die wet en profete, die raadsplan van God. I hope it blows your mind a little bit. Hoekom gaan die twee getuies sterf? Hoekom sterf Moses dan? Dis die einde. Is nie meer nodig vir die wet en profete op daai stadium verder om voort te gaan nie. Dis afgehandel. Die raadsplan van God is afgehandel. En nie daarna vir die wederkomstplaas, die slag van Armageddon, Jesus verdelg die antichrist, die 1000 jaar vrede ryk hierdie aan, die duivel word gebind, die witter en oordeel van plaas daarna, na die 1000 jaar, nuwe hemel, nuwe aarde. Dis nie meer nodig vir die wet en profete nie. Hulle werk is voltooi. Dis wat hy so sê. En wanneer hulle getuienis, daar vers 7, wanneer hulle getuienis volëindig het. Wanneer hulle getuienis volëindig het. Die volle oordeel van God, die mense met hulle verwerp, die wet en profete word afgehandel, boom. Die oordeel van God is geveld, dis die vonnis, dis die laaste doodsvonnis. Daar is nie meer vir jou ander kansie, dis hoe dit gaan wees, dis hoe dit gaan wees. Hulle gee die vonnis, julle het Jesus verwerp, die oordeel van God is julle aangekondig, hierdie aarde gaan verwoes word, God gaan nie meer om aarde skep. Net daarna gaan jy nooit weer lees van die wet en profete nie. Wat is vervulling Christus? Die wet en as jy Jesus verwerp, wat is die witter en oordeel? Die boeke is geopen. Wat is die boeke? Die wet. Die wet en profete. En die dode is geoordeel, volgens wat die boeke opgeskryf staan. Die wet en profete. Dit is een bietjie diep. Maar waarom gebruik ek en jy nagmaal? Want dit getuig wat Jesus vir my en vir jou aan die kruis gedoen het. Die nagmaal is die getuienis wat Jesus aan die kruis gedoen het.